Goedemorgen aan allemaal, welkom. Ik hoop je is warm toegedraai, het is tamelijk koud. Mag die Heere vir jou sien, mag die Heere vir jou draan in hierdie tyd. En kom ons hoor wat die Heere vir ons wil sê. Kom ons maak ons oor toe, dan bid ons saam. Hemelse Heere, baie dankie dat ons naar u toe kan draai en bij u kan kom aansit. Ja Heere, u is ons Heere, u is ons God. Soos een kind bij zijn pa op zijn skoot kom sit, so wil ons bij u kom aanlê, Heere. Ik wil bid, Heere, dat u met ons zal praat, dat ons die stem zal horen, dat u ons zal zien, en dat u ons zal gebruiken tot die eer. Heere, aan u kom toe die lof, en die eer, en die aanbidding. Ons bid dit, Heere, in Jezus' naam. Amen. Ik heb nou vanmorgen een tekstgedeelte wat ik voor u wil lees. En dit is nou een speciale verzoek. Die Engelse sê, by popular demand. Gaan ik een tekstgedeelte lees wat baie bekend is en wat ik weet ek een klein rukkie terug ook oor gepraat het. En dit is Jesaja 43, die eerste 4 of 5 verse. Ons lees Jesaja 43 tot so die begin van vers 5. Luister, so sê die Heere wat jou geskep het Jacob, wat jou gevorm het Israël, moet nie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou, deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie, as jy deur vuur moet gaan, sal het jou nie skroei nie, die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Heere jou God, die Heilige van Israël, jou Redder. Ek gee Egypte as losprys vir jou, en Kus en Seba aan jou plek. Omdat jy vir my kostbaar is, en omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, en volk in ruil vir jou lewe. Moet nie bang wees nie, ek is by jou, sê die Heere. Jy weet in hierdie tyd, wonder een mens, waaroor praat een mens, as jy kerk hou en daar is niemand in die kerk nie, watter type preek moet een mens preek? Watter boodskap wil die Heere vir ons gee? Nou, ek het nou nogal gewonder, moet ek een slag oor iets anders preek as net die krisis en die tye waarin ons nou is en die goed wat ons bekommerd maak en dan hoor wat die Heere vir ons daar oor wil sê. Toe het ek gedink, dalk die evolutie leer of die hele ding oor die dinosaurusse en die skepping en die Bybel, maar toe het ek achterkom, dis nie wat mense wil hoor nie. Ek het gedink, dalk moet ek een onderwerp kies wat op almal se lippe is, iets soos die gay debat of die gesag van die skrif, of een reeks oor die Onse Vader, of die 10 gebooie, en miskien een motiveringsding, wat jou selfbeeld bietjie optel, of dalk oor die huwelik. En toe gebeur dit dat ek die afgelope 2-3 weke een hele klomp begrafnis hou. En by elke begrafnis vra die familie my om asseblief die boodskap te bring uit Jesaja 43. Nou, vir my persoonlik is dit lekker, want dis my gunsteling tekst in die Bybel. Maar wat maak dat elke een dit wil hoor? Dis so by popular demand. Wat is in hierdie tekst wat die Heere vir ons wil sê? Ek dink dit is die woord van die Heere. Dit is die woord van die Heere. Jesaja 43 is by uitstek 'n verbondstekst. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. God wat hom aan ons verbind. Hy verbind hom alreeds van kinderdag af, van kleintjie af, verbind hy jou aan hom. Noem hy jou by die naam, daar by die doop al, dan sê hy, ek is jou God, jy is my kind, jy is myne. Ek het jou by jou naam geroep. Hierdie vers, ek is jou God en jy is my kind, is natuurlijk die verbondsvers, en ons het al baie daar oor gepraat. Dit is die woord van die Heere.
Die Heere gee ons sy woord met die tekst. Ek is jou God. Moet nie bang wees nie. Ek is by jou. Ek het jou by jou naam geroep. Het is asof daar so een vastigheid is waarop ons kan staan. Ons as gereformeerdes staan op die verbondsleer. Hierdie ding dat God om aan ons verbind het. Dit is waarop ons geloof berus. En in krisistye, soos die tyd wat ons nou in is, is dit ons vaste fundament. God is ons God, kom wat wil. En daarom is die refrein wat in die tekst elke keer na vore kom, is so belangrik. Moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Ek is by jou. Al kom daar vuur, al kom daar water, al kom die virusse, al gebeur wat, jy hoef nie bang te wees nie, want die Heere, die skepper van die hemel en die aarde, is ons God, en hy is by ons, en hy laat ons nooit alleen. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Daai woorde, ek is by jou, beteken nie dat het maar net, dit maak dat het nie maar net woorde is nie. Dit is nie maar net sommer so nie, iets wat hier in die Bybel staan, weg van ons af. God is hier by ons, hy het mens kom word op hierdie aarde, het ons laas Sondag gehoor, en by ons kom inkruip, hy is by ons, moenie bang wees nie, ek is by jou, deur sy gees op hierdie oomblik, daar waar jy nou sit, al sit jy dalk nou in jou pyjamas daar, is die Heere by jou, en laat hy jou nooit alleen. Ek is by jou. Moenie bang wees nie. Maar ek dink die kern waaroor dit gaan in hierdie tekstgedeelte. En ek dink dis wat mense trek in die krisistyd en as die dood oor ons pad kom. Is hierdie liefde wat ons in hierdie tekst hoor. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, sê die Heere. Hoor jy dit? Dis hierdie liefdesverhouding. Jy is kosbaar vir hom. Godse woord is nie maar net, ek is jou God en jy is my kind, en is een sterk God wat oor alles troon en dis een kwaai ding nie. Dis sag vir jou, dit troos, dit omhels jou, dit gee jou 'n drukkie, dis sag, jy kan aan sy boezem kom lê. En ek dink dis wat ons wil hoor, hierdie verbondsvers, ek is jou God, ek is die liefdevolle God, wat vir jou lief is, en jy is my kind. Soos een ma en een kind. Ek het nou onlangs oupa geword, en dis vir my ongelooflik om te sien, as die klein babiekie nou klaar gedrink het by sy ma, en hy lê daar met die pink wangiekie so stuif teen sy ma opgekrul, tevrede. In hierdie tyd, met die COVID en die sterfgevalle, en die slegte goed wat om ons gebeur, kan jy by God kom lê, met jou pink wange, tevrede, want hy is jou God, en jy is sy kind. Al gebeur wat, al wonder jy oor die gesag van die skrif, en al het ons al hierdie goeders wat ons oor wonder in die kerk, is niks so belangrik, soos die woord van die Here. Ek is jou God, jy is my kind, ek het jou lief, kom, ek is hier by jou. Al hierdie ander debatte wat ons voer in die kerk, is nie so belangrik, soos hierdie woord nie. Dis die verbondswoord, ek is jou God, jy is myne, ek het jou by jou naam geroep. Moenie bang wees nie, ek is by jou, sê die Heere. Kom ons sê vir hom dankie. Here, dankie
vir hierdie tekstvers. Dankie dat het so gryp, Here. Ja, Here, dit maak dat ons eindelijk wel trane kry. Dat U ons so lief het, dat U jezelf aan ons verbind, en ons troos in die moeilijkste van tye. Ek is by jou, moet nie bang wees nie. Dankie dat U ons daarvan kom verseker. Ek wil bid vir elkeen daar buiten, wat bang is, en wat vrees het, in hierdie tyd met die virus, en met die probleme in ons land, en in ons wereld. Gee dat ons sal weet, ons is die Here se kinders, ons behoort aan hom, en hy is by ons, hy het ons baie lief. Aan u kom toe die lof, en die eer en die aanbidding, in Jesus se naam. Amen. Us in life's deep waters, rivers will not sweep us away, for He is the Holy One that find us if we go astray. Even fires will not threaten us, its flames won't scorch our skin. Bow before the King of Heaven, the Savior who paid for our sin. The Savior who paid for our sin. Al tiraki ge al tika, karati beshim kaliata. Fear not, for I have redeemed you, and I hold you by your name. You are mine. Al tiraki ge al tika, karati veshim kaliata. Fear not, for I have redeemed you, and I hold you by your name. Are mine. The Lord protects us in life's deep waters, rivers will not sweep us away, for He is the Holy One that find us if we go astray. Al tiraki ge al tika, karati veshim kaliata. Fear not, for I have redeemed you, and I hold you by your name. You are mine. Al tiraki ge altika, karati shim kaliata. Fear not, for I have redeemed you, and I hold you by your name. You are mine. In your sight you find us precious, we're honored by your grace. Your godly love surrounds us as we seek your lovely face. Al tiraki ge al tika, karati veshim kaliata. Fear not, for I have redeemed you, and I called you by your name. You are mine. Al tiraki ge al tika, karati veshim kaliata.
thought. Fear not, for I have redeemed you, and I called you by your name. You are mine. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met ons wees en bly. Amen.